Marita van der Vyver is een van Suid-Afrika se bekendste romanskrywers en met haar nuwe resepteboek Winterkos in Provence gee sy vir ons 'n blik op haar en haar man Alle se koslewe in Frankryk. My en Alle se groot gesin eet graag en baie. Ons kook volgens seisoene want dit spaar tyd, moeite en geld. Winterkos in Provence is gevul met resepte vir winterdae. En natuurlik een van ons gunstelinge, Provençaalse gevulde lamsblad. Gesellige gesinskos uit Frankryk vir Suid-Afrika om selfs die koudste winterdae knus te maak. Winterkos in Provence. Nou beskikbaar.